Besoekers aan Londen gaan graag op die London Eye, 'n Ferris grootwiel aantreklikheid, wat hulle dan tot hoog in die lug opneem. Vanaf 450 voet bo die Theems rivier kan jy dan alles sien. Big Ben, die parlementsgebou en baie van die historiese paleise en kathedrale. Vir die Nuwe Testamentiese geleerde, Nicholas Thomas of Tom Wright, is die brief aan die Efesiërs in verhouding met die res van Paulus se briewe nogal soos die London Eye. Dit is nie die langste of volledigste van sy geskrifte nie, maar dit bied 'n asemrowende uitkyk op die ganse landskap. Van hier af, soos wat die wiel draai, kry jy 'n vol perspektief van elke tema. Ons kry dit in Paul for Everyone, The Prison Letters, bladsy 3. In Efesiërs fokus Paulus nie op plaaslike vraagstukke nie. Die brief lees asof Paulus alle gelowiges en Christenkerke oral oor aanspreek. Die brief se tydlose gevoel laat toe dat die asemrowende uitkyk wat Paulus bied, ons eie wêreld en gedagtes binnendring. Soos wat ons elke hoofstuk hersien, laat ons die volgende vraag in gedagte hou. Watter belangrike waarhede wat in Efesiërs ingesluit is, moet aanhou om ons lewens as gelowiges te vorm? Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat, 30 September.